This Cape Rugby TV feature is brought to you by Direct Access Financial Services, Score Energy Drinks and MChem 24-Hour Pharmacy. We played 3-1-3. The first game was Kayla. It was pretty tough. It's a tough start, especially coming here. It was their second game. Maar ons het lekker saam getrek. Ek dink daai eerste game was manne werk so 'n bietjie laat gekom, maar ons het gemanage om het deur te trek. Dit was baie lekker. Elke span is besig om exponentieel beter te raak elke week. En ek dink dit vat die equation 'n bietjie uit vir die groot ouens wat dink, hoorie, ons gaan nie so kom wen. This is not an easy tournament. Ek bedoel, jy kan enige game verloor teen enige span verloor. Dis sevens, as jy dit werk. Ja nee, dis altyd lekker om 'n weekie te hê. Ek dink oral waar jy gaan, veral met die sevens, as jy so elke week speel, dis baie hard op die lyf. Dit mag dalk net 14 minute wees, maar ek dink jou liggaam voel asof jy vir 'n dag lank gewerk het. This Cape Rugby TV feature is brought to you by Direct Access Financial Services, Score Energy Drinks and MChem 24-Hour Pharmacy.